Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Hierdie dinge met die oorlog is nou werklik waar nie aangenaam nie. Bomme wat val, geboue wat opgeblaas word, mense wat hulle lewens verloor. En nou kyk ek op CNN en al hierdie nuusstasies na al hierdie dinge wat gebeur en al die olieopslagplekke wat gebombardeer word en selfs die lughawens en so aan en hommeltuie wat inkom en mense se lewens verwoes. En een ding is baie seker, terwyl ek na hierdie goed kyk, sien ek mense hardloop. Mense soek skuilings, mense soek 'n plekkie om weg te kruip. Jy sien, want as die bom gaan val, dan wil hulle veilig wees. Dit is so dat die wêreld se bomme ook val op jou, val bomme van finansies wat jou uitmekaar uitruk, bomme van gesondheidsprobleme, siekte wat jou kwel, en dan val al hierdie bomme en dan weet jy, ek het nie skuilings nie, ek het nie 'n plek om na toe te gaan nie. Maar ek kan u verseker by die koning van konings, koning Jesus, daar is altyd skuilings. Skuil net by u. Vader, soos die kliptasse en die rotsen gaan skuil, so kan ons by u gaan skuil en skuilings vind van alle forme van kwaad wat dreig, alle probleme wat ons pad langs kom, kan ons skuil by die rots van die eeue en hy sal ons veilig hou. So kind van God, moenie vrees oor die omstandighede nie. Skuil by die koning van alle konings. Dis 'n veilige vesting, 'n veilige skuilplek. Herlewingsgroete.